by hierdie sentrum monitor ons 3800 tot 4000 masjiene in Suid-Afrika of Suider-Afrika wat Botswana, Zimbabwe, Namibië en dan nou Suid-Afrika insluit vir beide konstruksie en landbou. Dit beteken dat ons vandag met 'n expert alert wat iets is wat John Deere vir ons bied wat kyk na foutkodes en die vloei van foutkodes om 'n fout vir jou uit te wys voordat die fout plaasgevind het. So dis baie meer proaktief. Of ons kyk net na wat ons noem 'n DTC, 'n diagnostic trouble code. Sodra die DTC 4 soos hulle sê op die stelsel weer die tegnikus van die probleem, hy gaan uit plaas toe direk met sy onderdele in sy bakkie en hy adresseer die probleem. Waar in die verlede sou hy gehoor het van die fout, hy sou uitry plaas toe, hy sou diagnoseer, terugry tak toe om onderdele op te tel en dan weer uitry plaas toe. So jy kan sien dat in daai proses sny ons baie staantyd uit, want ons wil hê ons kliënt moet inplantyd in daai plantvenster gedoen kry wat hy moet gedoen kry met die kapasiteit waarin hy belê het. So ons bied hierdie diens vir Suider-Afrika en ons het soortgelyke sisteme in Australië waar ons 'n addisionele 4700 masjiene monitor. So dit is 'n redelike groot vloot net onder die Afgrivaandel en dit het vir ons baie voordeel. Ons tel byvoorbeeld probleme op in Australië op masjienreekse wat later beskikbaar word in Suid-Afrika en dit wat ons daar kan leer en hier kan toepas maak ons weer eens nog 'n stapie meer proaktief. Ons het nou al gehoor van baie gevalle waar ons uitgaan na 'n kliënt toe op 'n besoek byvoorbeeld en daar word kontak gemaak met die kliënt uit die plaas uit sy organisasie uit en kontak van ons tak af oor dieselfde probleem waar ons dit op hoofkantoor optel en ons kan hulle bewus maak. So daai gerusstelling wat vir die kliënt gee, kry ons baie positiewe terugvoer op. Hy weet hy hoef dit nie net in sy operateur se hande te laat nie. Die operateur is besig, die masjiene raas, dit is in die veld in stof en wind. So hulle kyk nie noodwendig na al die foutkodes wat opkom nie en dit is van kardinale belang dat jy dit hanteer met die nodige erns wat jy moet. In terme van die toekoms en wat vir ons voorlê, ons berei hiervoor vandag vir wat kom en dit is duidelik in die mark dat John Deere is besig om op tegnologie te fokus en as jy net kyk na iets byvoorbeeld die autonome trekker wat op pad is, hulle praat van autonome strooptegnologie en die seensprytegnologie wat byvoorbeeld onkruid identifiseer in rygewasse en hierdie onkruid bespuit, daai besparing wat daar is, so dit gaan uit en uit oor om meer te doen met minder. Jou handelaar as John Deere handelaar moet alles in plek wees en ons moet kan verseker dat ons kliënt gaan kan help om die waarde van daai tegnologie te kan ontsluit.